Ek is nou al lankal lus om hierdie lekkerste kaaskoek te bak. Dis 'n aangepaste resep uit Wenresepte. So nadat ek nou die bestanddele versamel het, kom ons begin. Smelt 70 gram margarine in die mikrogolf. Maak 'n 3/4 pakkie tennisbeskuitjies fyn. Ek gebruik 'n Ziploc sakkie en 'n koekroller om hulle fyn te maak, want dit maak nie gemors nie. Meng die beskuitjies en die botter. Kry nou 'n los boompan en spuit dit, maar doen dit dalk buite daar nie wolke in jou kombuis is nie. En druk dan die kors in die pan vas. Klits nou 4 eiers en klits 'n 3/4 koppie wit suiker bietjies by. Nou jy moet eintlik suurlemoensap bysit, maar ons het nie nou lekker suurlemoen nie, so ek vat nou vanilla. Dan klits jy dit tot lig en gooi 'n halwe koppie koekmeel by. Dan gooi jy 'n houertjie roomkaas en dan 2 houertjies yoghurt. Ek gebruik die roomkaas se houertjie en 'n koppie room by. Klits alles tot dit mooi deurgemeng is en gooi die vulsel dan bo-oor die kors. Dit gaan nou oond toe vir 10 minute teen 180 grade. Nou na die 10 minute kan jy as jy wil 'n handjie bessies bygooi. Hulle gaan nou nie heeltemal tot onder sak nie. Dan stel jy dit vir 140 grade vir 'n hele uur. Die klaargebakte kaaskoek mag krake hê. Maak die oond toe, sit dit af en laat die koek heeltemal afkoel. Dis belangrik dat jy dit nie uithaal terwyl dit nog warm is nie, anders gaan die koek nie behoorlik stol nie. Hierdie kaaskoek is een van ons familie gunstelinge, 'n showstopper, redelik gesond en baie lekker. So geniet hom.